Goeiemôre gemeente. Baie welkom by vanoggend se uitsending van ons erediens. Dankie vir julle geduld met my en Christo as ons die tegnologie op 'n nuwe manier gebruik. Dankie aan Morney wat elke keer vir ons die video oplaai op die kanaal wat hy geskep het vir ons en dankie vir Alta wat vir ons musiek maak verlede week en hierdie week. Dit is baie lekker om so saam te wees. Ons saamwees is juist vanoggend in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Hier by ons is dit al herfs. Die blare het verkleur, die dae word korter en ons weet dat die winter op pad is. Vir baie mense is die wintertyd 'n tyd van angstig word, van dalk depressief raak. Maar met die natuur wat besig is om te sterf vir 'n tydperk, beleef ons Paasfees wat ons vir 'n paar weke terug gevier het op 'n baie ander manier. Dis so asof die natuur ons laat fokus op Jesus wat aan die kruis gesterf het. In die noordelike halfrond is dit net andersom. Daar is die natuur besig om te ontwaak en word die fokus gelei na Jesus se opstanding uit die dood. Ons gemeente tema vir hierdie jaar is ons is mense van die pad. Ons is mense wat agter Jesus aanloop. En in die Nuwe Testament, veral in die Nuwe Lewende vertaling, lees ons veral in Handelinge dat Christene mense van die pad genoem is. En dit is een van Paasfees se temas, is dat ons agter Jesus aanloop. Dat ons volgelinge is van Jesus, die nuwe lewe deur sy dood ontvang het. Dat ons verlossing en redding vir ons saak maak. Ons lees vanoggend 'n Psalm. Psalm 116, baie interessante gedeelte, en jy kan gerus jou Bybel by die hand hou, want ons gaan die Psalm in 4 gedeeltes saam lees. In die vroeë kerk is die Psalm dikwels gebruik om mense se aandag te vestig op die opstanding. Vooral as Jesus in Getsemane sê, laat hierdie beker by my verbygaan. My angs, laat dit by my verbygaan. Die Psalm is 'n gedig, 'n lied, en 'n mens lees 'n gedig anders as prosa. Mens lees dit anders as net 'n blote storie. En die manier hoe hierdie gedig aan mekaar gesit is, kan ons help om dit dalk beter te verstaan. Psalm 16 fokus op lewe en dood, redding en dank. Dit is 'n baie sterk struktuur, soos die meeste psalms het. Die eerste gedeelte wat ons saam lees is Psalm 116 vanaf vers 1. Ek het die Here lief, want hy verhoor my smeekgebede. Hy het na my geluister toe ek hom aangeroep het. Bande van die dood het my omsluit. Doodsangs het my aangegryp. Ek het benoud en bekommerd geword. Toe het ek die naam van die Here aangeroep. Here, red my tog. Ons weet nie wat 'n moeilikheid die skrywer is nie, maar hy roep ernstig om genade. Hy roep om redding. Die dood is rondom hom. Die kommer omsingel hom. Maar hy weet waar hy hulp moet gaan soek. Hy weet dat God redding gee. Die tweede gedeelte is vanaf vers 5. Die Here is genadig en regverdig. Ons God ontferm hom oor ons. Die Here beskerm die hulpeloses. Ek was magteloos, maar hy het my gered. Ek moet nou tot rus kom. Die Here het goed gedoen aan my. U het my van die dood gered. U het 'n einde gemaak aan my trane. U het gesorg dat ek nie weer struikel nie.
Ek kon voor die Here bly wandel in die land van die lewendes. Die skrywer vind opnuut die God voor wie hy buig. Hy wat in vers 1 roep om genade, vind nou in vers 5 een genadige God. Hy wat in vers 4 uitroep, Here, red my lewe, weet in vers 9 dat hy saam met die Here in die land van die lewende sal wandel, dat hy die pad van die lewe kan loop. Die derde gedeelte is van vers 10. Ek het in u bly glo, selfs toe ek gedink het, dit is klaar met my, en toe ek in my vertwyfeling besef het, ek kan op geen mens staat maak nie. Hoe sal ek die Here vergoed vir al sy weldade aan my? Met 'n drankoffer sal ek van sy redding getuig, en die naam van die Here aanroep. My geloftes aan die Here sal ek betaal in die teenwoordigheid van sy hele volk. Die skrywer erken dat sy geloof in God hom gered het. Dat hy bly glo het, al het hy gedink dit is klaar met hom. Al was hy bang. Hy weet dat God hom red. En daarvoor wil hy dankie sê. Daarvoor het hy geloftes aan God gedoen, wil hy dit nou nakom. Hy wil dit in openbaar doen, sodat almal dit kan sien, sodat almal dit kan weet. Die laaste gedeelte van die Psalm is vanaf vers 15. Vir die Here is die dood van sy troue dienaar geen geringe saak nie. Ek is u dienaar, Here. Van my geboorte af is ek al u dienaar. U het my vrygemaak. Ek wil u loof met 'n dankoffer. Ek wil die naam van die Here aanroep. My geloftes aan die Here sal ek betaal in die teenwoordigheid van sy hele volk, in die voorhoewe van die huis van die Here binne in jou Jerusalem. Prys die Here. Daar is vertalings van Psalm 116 wat die woord dood in vers 15 eerder vertaal met geloof. Die woord dood in vers 15 is 'n Arameese woord wat ook vertaal kan word met geloof. Die psalm gaan juis oor die lewe, om God se pad te loop. Dit gaan oor die oorwinning oor die dood. God is ernstig oor mense wat in hom glo. Die tema in vers 10 word in vers 15 herhaal. Lewe en dood. Nog 'n tema wat in die derde en vierde gedeelte voorkom, is dat die skrywer sy geloftes aan die Here wil nakom. Dat hy in die openbaar sy dankbaarheid aan God wil betuig. En hy noem die plek by name, in die huis van die Here in Jerusalem. Daar wil hy dit doen. Hierdie psalm leer vir ons 'n paar dinge. Baie belangrik, die eerste gedeelte, God weet van ons angste. Hy luister na ons noodroep. Ons as God se kinders is vir hom belangrik. Hy los ons nie net een kant om van angs om te kom nie. Hy los ons nie in ons nood nie. Hy wend sy oor na ons. Hy tree op. Hy maak die pad van die lewe vir ons gelyk. Deur sy gees gee hy ons die krag om hom te volg, om elke dag die pad van geloof te kan loop. Het tweede wat ons raak sien, is dat God ons in hierdie lewe aktief maak. Al is ons verlam van vrees, al voel ons magteloos, al sien ons nie lig voor ons nie, hy gee vir ons nuwe lewe. Die probleme rondom ons kan ons nie oorrompel nie. God gryp in, hy neem ons angs weg. Hy laat ons nood verdwyn. Hy maak ons voete sterk, dat ons hom weer kan volg, weer die pad kan loop. Hy versterk ons geloof. En die derde ding wat ons raak sien, is dat die skrywer dankbaar is. Hy wil God dankie sê. Hy wil die redder uit die nood dankie sê. Hy wil sy beloftes aan God uitvoer. En ek wonder wat hierdie beloftes is.
beloftes van aanbidding, vertrouwen, geloof. Dink maar self. Die laatste ding wat ons raak sien. Hoe lyk my dank aan God? Hoe kan ek en jy vir God dankie sê vir sy redding, vir sy genade? En my dankie is nie om God se arm te draai sodat hy nog meer teenwoordig in my lewe kan wees. Nee, my dankie aan God is juis om vir sy teenwoordigheid dankie te sê. Hy is altyd by my, dat hy my vashou in my nood. En ons dankie sê, kom na vore op twee maniere. Ek sê in my persoon dankie, dit wat ek doen, maar ook kollektief as 'n gemeente buig ons in aanbidding en dankbaarheid vir ons Here, vir sy redding en sy genade, vir sy teenwoordigheid. Mag Psalm 116 vir jou in jou angs en jou nood aanspreek. Mag dit jou rig op die nuwe lewe wat God gee. Mag dit jou voete sterk maak om die pad agter hom te loop, sy volgeling, sy kind te wees. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie dat U na my luister. Dat U my smeekgebede hoor. Dankie dat U aan ons U genade gee. Dat U ons red uit die nood en die angs. Dankie dat ons kan glo dat Jesus Christus die opgestaane Here is, die Seun van God. Dankie dat U vir ons insig gee om ons dank in woorde en dade om te sit. Teenoor ander mense in die omgewing rondom ons. Dankie dat ons voor U kan buig in dank en aanbidding. Ons doen dit in die naam van Jesus Christus ons Here. Amen. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die teenwoordigheid van sy Heilige Gees bly met ons almal.